Geliefdes, liewe vriende, dit is vanoggend Dinsdag die 14de April. Ek wil hê dat jy saam met my sal lees in Lukas 24. Ons gaan lees daarvan vers 36. En terwyl hulle hieroor praat, staan Jesus self in hulle midde. Nou ons moet nou verstaan wat nou net vooraf gebeur het, is die hele verhaal van die Emmausgangers en hoe dat die Here Jesus hulle op die pad ontmoet het. En hulle het, nadat Jesus toe nou saam met hulle geëet het en uit hulle gesig verdwyn het, het hulle toe Jerusalem toe gegaan. En hulle het dit was nog daai selfde nag gewees, en hulle het die ander apostels toe daar ontmoet, en vir hulle vertel wat was hulle ervaring. Dit is nou die twee Emmausgangers gewees. En dit is waarvan ons nou lees. En terwyl hulle hieroor praat, terwyl die Emmausgangers nou besig is om vir die res van die disippels te vertel, hulle ervaring te deel, en die disippels vertel toe nou ook weer vir hulle hulle ervarings rondom Christus se opstanding. En terwyl hulle hieroor praat, staan Jesus self in hulle midde en sê vir hulle: "Vrede vir julle." Toe het hulle verskrik en baie bang geword en gemeen dat hulle 'n gees sien. En hy sê vir hulle: "Waarom is julle ontsteld en waarom kom daar twyfel in julle hart op? Kyk na my hande en my voete, want dit is ek self. Voel aan my en kyk, want 'n gees het nie vlees en bene soos julle sien dat ek het nie." Terwyl hy dit sê, wys hy hulle sy hande en sy voete. En toe hulle van blydskap nog nie kon glo nie en hulle verwonder, sê hy vir hulle: "Het julle hier iets om te eet?" Daarop gee hulle hom 'n stuk gebraaide vis en 'n stuk heuningkoek, en hy het dit geneem en voor hulle oë geëet. So die Here Jesus is besig om hier met sy mense te praat en vir hulle te oortuig, te probeer oortuig. Dis hy self, hy het uit die dood uit opgestaan. Dis nie 'n spook of 'n gees wat hulle sien nie. Hy sê vir hulle: "Voel aan my en kyk, 'n gees het nie vlees en bene nie." En toe hulle nog steeds nog besig is om te twyfel, toe vra hy of hulle vir hom iets het om te eet, en hulle gee toe vir hom 'n stuk gebraaide vis en heuningkoek, en hy het dit gevat en hy het dit voor hulle oog eet. 'N spook, 'n gees eet nie. Hy eet, hy het opgestaan, waarlik opgestaan. Is nie net 'n skynopstanding nie, sy liggaam is daar teenwoordig. Hy eet en hulle kan aan hom vat. Dis waarlik, dis werklik hy. Vers 44, en hy sê vir hulle: "Dit is die woorde wat ek met julle gespreek het toe ek nog by julle was, dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en die profete en die psalms." Nou, dis die Ou Testament, die wet van Moses en die profete en die psalms vervul moet word. Die ganse Ou Testament het getuig van Jesus. Die Ou Testament is geensins anders as juis Christus-sentries nie, en dit moet iedereen en elk verstaan. Jy kan nie die Ou Testament anders lees of anders vertolk of anders verstaan nie. Die hele Ou Testament kyk vooruit na Christus, na die Messias wat moes kom. En hierdie klomp disippels, ja ook die Fariseërs, skrifgeleerdes, hulle het nie die Ou Testament reg verstaan. Hulle het geweet van 'n Messias wat gaan kom, maar hulle het nie reg gelees, reg verstaan en gesien dat dit juis Jesus is wat gekom het om dit wat in die Ou Testament geskryf gestaan het te vervul nie. En daarom ook vandag, as ek en jy werklik waar Christus in sy volheid wil begryp, wil verstaan die noodsaak van Christus, die noodsaak van die evangelie ook in ons eie lewens, dan is dit belangrik dat ek en jy ook die Ou Testament sal lees om te sien die pad wat God met sy volk geloop het en hoe dat die lewe lyk waar daar nie 'n Messias is nie, hoe die lewe lyk waar die mens uitgelewer is aan die wisselvalligheid wat die gevolg is na die sondeval, die onvolmaaktheid, 'n gebroke wêreld. Ja, die Ou Testament vertel van die honger, van die gesmag na Messias, na die Christus. En dit is hoekom Jesus hier vir hulle ook kon sê dat alles wat oor my geskrywe is in die wet van Moses en die profete en die psalms vervul moet word. En dit is hoekom ek en jy ook die Ou Testament moet lees, sodat ons die noodsaak van die Christus, die noodsaak van die Messias kan verstaan en kan begryp.
Vers 45, toe open hy hulle verstand om die skrifte te verstaan. En hy sê vir hulle, so is dit geskrywe, en so moes die Christus ly en op die derde dag uit die dode opstaan, en bekering en vergewing van sondes in sy naam verkondig word, aan al die nasies van Jerusalem af en verder. Ja, Jerusalem begin hier by die volk van die Here, die Jode, dis waar dit moet begin. Maar dit moet nie daarby bly nie, dit moet gaan na al die nasies toe. Dit moet uitkring van Jerusalem af en verder. En julle, vers 48, en julle is getuies van hierdie dinge. En kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle, dis die Heilige Gees. Die Heilige Gees sal julle toerus, sodat julle getuies kan wees. Maar julle moet in die stad Jerusalem bly, totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Liewe vriende, ek wil vanmôre vers 48 hier ook net weer vir jou uitlig, vir julle uitlig. Julle is getuies van hierdie dinge. Hierdie vers is ook op my en op jou van toepassing. Ek en jy moet weet dat ons ontvang nie alleen die boodskap van die evangelie. En ons word nie alleen gered sommer maar net nie. Ons word ook gestuur om getuies te gaan wees, om te gaan verkondig, om te gaan vertel. En daarom is kerk wees so belangrik, en ook jou betrokkenheid by die kerk. Nou vriende, vanoggend is dit, nou soos ek reeds gesê, is dit die 14de April nou, die boek Spreuke, het ons nou 'n hoofstuk om te lees vir elke dag van die maand, né? So vandag is dit Spreuke 14 wat aan die orde is, En ek wil maar net hier vers 25. 'n Betroubare getuie red lewens, maar hy wat leuns uitstrooi is bedrog. Nou, dit is wat ek en jy nou gehoor het ook, wat die Here Jesus daar vir sy disippels gesê het, julle is getuies van hierdie dinge. Julle is getuies van hierdie dinge. Ek en jy moet betroubare getuies wees. Om 'n betroubare getuie te wees, moet ek en jy onsself onderlê in die skrif. Ons moet ons onderlê in die Bybel, die boodskap van die Bybel, die boodskap van die evangelie. Anderster kan ons nie betroubare getuies wees nie. En ons het nou gehoor en ons weet, ons is geroep en ons word gestuur. Ons het 'n opdrag, ons het 'n taak. En deel dan van daardie taak is om 'n betroubare getuie te wees. En om dit te wees, moet ek en jy die Bybel ken. Ons moet die Bybel lees. Daarom wil ek jou vanmôre aanmoedig om erns te maak met jou omgang met die skrif. Erns te maak met Bybelstudie. Want ek en jy die taak om lewens te red. Ek en jy die taak om die evangelie van Christus te gaan verkondig, te gaan dra, sodat mense gered kan word. As ons die Bybel nie ken nie, dan gaan ons leuns uitstrooi. Ons gaan 'n valse boodskap uitstrooi. En dit is bedrog. Ons gaan mense om die bos lei, ons gaan mense mislei, en dit gaan nie mense se lewens red nie, dit gaan mense eerder verwoes, mense se lewens verwoes. Daar is baie valse getuies. Daar is baie mense wat die skrif nie in sy konteks lees en verstaan en werklik die skrif ken nie. Ek en jy die taak, ek en jy die verantwoordelikheid om 'n betroubare getuie te wees. Spreuke 14 vers 25. Mag die Here dan ook vanmôre dit op jou hart kom lê, op jou hart kom druk, om erns te maak met hierdie roeping, erns te maak met hierdie saak. Gisteroggend het ons juis ook gehoor die verantwoordelikheid wat ons het om ons kinders reg op te voed, om hulle te lei op die pad, op die weë van die Here. Hierdie is 'n voortsetting ook van daardie verantwoordelikheid. Nie net ons kinders nie, nie net ons eie huise nie, maar ook die wêreld rondom ons. Mag die Here gee dat ek en jy regtig betroubare getuies van Jesus sal wees. Kom ons bid saam. Here, dankie vir 'n nuwe dag. Dankie dat ons u woord het om uit te lees. Dankie Here dat ons kan opkyk en kan weet u is die lewende Here. U hou ons ganse lewe in u hand. Dankie dat u ons ook betrek by die werk van die koninkryk, dat u ons roep om getuies te wees. Here, dis ons gebed dat u ons pligsgetrou sal maak, dat u ons ywerig sal maak. Vergewe Here ons luiheid,
wat dikwels in ons lewens teenwoordig is, ons geestelike luiheid ook, ons geestelike gemaksig. Gee Here dat ons ook uit daardie gemakzone sal klim en dat ons meer en meer aktief sal raak in die skrif en om u medewerkers in hierdie wêreld te gaan wees. Dit bid ons vanmôre in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen.